4:45 in the morning. Good morning guys, we're going to Lambertsbaai before the storm comes up. See if we can catch a yellowtail or two. Join the club. So ja, sien julle oukies as ons daar is. Mooi so. Mooi. Kyk jy daar, mooi. Plat soos op plat aan as 'n steed. Kyk net daar, sissa. Maar toe, gaan nou hawe toe, lunch, ry, hopelik 'n paar visies vang. Kyk net hoe mooi is dit hier. Beautiful. Skoon. Netjies, narkies. Ons gaan losmaak en dan gaan ons insit. Asai. Gaat ons die haven nou uit. Kijk wat paar geelteetjies. Jy laat nie uit, jy laat nie. Breng. Dailiam. Ek hoop ek kan vir julle die nou op die kant. Koopie water, kykie. Kykie baris, lekker hier. Hy moet buite hou. Iemand moet op die kamera bietjie vaslaat tog. Yes. Kom maar. Maak jou ding. Koopie water. Kykie langs die skei, kykie. Yes! Dit is dolfyne. Oh, gaat net nie af nou. Dan gaat ons opvang. Koekie water, kykie. Ja, brang hom. Hy moet sweet. Dan gaat ons nou nog 'n skooltjie. Kijk hoe weer maar hulle hier. Ja, wat doen daar? Kaptein! Ada nou die tuna skool jy. Waar kom nou die tuna skool jy? Bring hy tuna. Lekker jy! Hierdie is longfin, hè? Wat is longfin? Longfin, ja, is longfin! Ja! Laat ons nou!
groot vis hierop. Kom my met op. Kom maar, sy right, hy mag optel. Wat ek sien? Gooi in kaptein, gooi in kaptein. That's it guys, that's it for the morning. It is now 9 o'clock, we're heading home. A couple yellowtail and 3 longfins. Just gonna buy some ice. Godsoekies lekker koud maak. Hier wou geels dit vange jy. En dan gaat ons die vis opsny by die huis. Sien julle in die Freedom Bar. Doei.